Dat U op besondere wyse net verandering en transformasie in ons harte sal bring, in ons denke sal bring. En ek bid Here dat U my sal help om hierdie woord af te lewer, maar ek bid in besonder dat U die naprediker sal wees. En ek bid ook vanoggend, Here, dat tussen my mond en almal se ore, Heilige Gees, dat U die woord reg sal laat land. En ek dank U daarvoor vanoggend, in Jesus naam. Amen en amen. Ek wil aansluit, ons gaan nog 'n paar weke daarby stil staan, rondom dit wat die Here wil doen in ons lewens. En ek dink die grootste werk van die Heilige Gees is dat hy ons wil transformeer, ons verander, dat ons soos Jesus sal wees. Romeine 8 vers 29 dink ek, in die Amplified wat hy sê, that will be molded into the image of Christ, of His Son, and share inwardly His likeness. En ek glo dis 'n tyd wat die Here wil hê dat ons regtig in volwassenheid moet opstaan. Dat daar 'n volwassenheid by ons as kinders van die Here sal kom. En as ek praat van 'n volwassenheid, skrifgedeelte, en is my so, ons het laasweek ook, en ons gaan ons paar keer hierdie skrifgedeelte hoor, wat Paulus praat in 1 Korintiërs 13, vers 11, en in 1 Korintiërs 13 weet ons ook, hy het gepraat van die liefde, en hy sê daar, hoe lyk, so 'n definisie van hoe God se liefde lyk. In vers 11 sê hy, toe ek 'n kind was, het ek gepraat soos 'n kind, gedink soos 'n kind, geredeneer soos 'n kind, maar nou dat ek 'n man is, het ek die dinge van 'n kind afgelê. Toe ek 'n kind was, het ek gepraat soos 'n kind, ek het geredeneer soos 'n kind, en ek het gedink soos 'n kind. So die vraag vandag is, in die Here, het jy al verby kind wees gegroei? Weet ek, as 'n kleintjie wat onder 2 is, of 'n klein kind is, die dinge doen wat 'n kind doen, dan lyk dit cute. Maar as jy al 25 of 30 is, en jy doen nog dieselfde goeters, dan gaan jy 9 uit 10 keer gaan jy opgeneem word ergens, en hulle gaan jou op baie sterk medikasie sit. Maar die hartseer is as ons kyk, en ek veralgemeen, as ons kyk in die kerk, en ons kyk na kinders van die Here, dan gebeur dit, dan sien 'n mens eintlik, die hartseer is 'n onvolwassenheid by kinders van die Here. En ek weet, ek het dit al baie gesê, en ek gaan dit nog baie sê. Ons quoteer die Bybelversies, maar die vraag is, leef ek dit wat ek quoteer? Ons is gou om iemand anderster se foute uit te wys, maar nie so gou om my eie goeters raak te sien nie. Die Here sê op 'n stadium praat hy, en hy sê, haal eers die balk uit jou eie oog uit, voordat jy die splinter uit jou broer se oog probeer uithaal. En ek wil net so 'n bietjie nog weer praat oor, deel van volwassenheid is, dat ek regtig sal vasmaak in my hart, wat is my identiteit in die Here? En identiteit speel 'n belangrike rol. Want jou identiteit sê, dis 'n begrip, dis 'n oortuiging aangaande wie ons in Christus is. Dis 'n oortuiging van dat ons is sy geliefde kinders. 'n Oortuiging in ons binneste moet wees dat ons is nuwe skepings in Christus. Daai oortuiging dat hy ons onvoorwaardelik aanvaar en liefhet. En as ons hierdie skrif lees, dan sien ons oralster hoe die woord van God dit bevestig. Oralster sien ons, hy bevestig wat ons identiteit is, hy sê vir ons wat ons identiteit, hy sê vir ons wat sy plan met ons is, wat sy doel met ons is.
En wat besonder is in die skrif, ek en jy word nie gedefinieer deur ons verlede nie. Jou verlede bepaal nie wie jy is in die koninkryk nie. Jou verlede bepaal nie wat jy gaan doen nou dat jy sy kind is nie. Sien, my identiteit sê eintlik vir my, wat is my toekoms in Christus? Dat ek gevul is met hoop, dat ek het 'n doel, dat ek 'n ewigheid saam met Christus gaan wees. Ons lees daarso dat nou dat ek sy kind is, die Here wil dinge in en deur my en jou doen. En ek wil net so 'n paar versies noem en dis 'n ontdekkingsreis. Ek gaan nie vir jou al die antwoorde gee nie. Ek wil hê jy moet self tyd in die woord spandeer, gaan soek. Ons het vandag fenominale toerusting. Gebruik dit. Gaan Google. Ek sê nie vir Google vra nie, maar daar's besondere Bybel-apps en goed wat ons toegang tot het. Gaan kyk, soek goeters oor skrifversies wat die Here praat oor jou identiteit en wie jy in Christus is. In Efesiërs 2 vers 8 is net so besonder wat hy sê, want uit genade is julle gered deur die geloof en dit nie uit julleself nie. Dit is 'n gawe van God, nie uit die werke nie, sodat niemand mag roem nie. Mense, jy is vanoggend sy kind, nie omdat jy iets gedoen het nie, nie omdat jy die Here gekies het nie, hy het jou gekies, hy het na ons uitgereik. Vers 10 sê hy, want ons is sy maaksel, geskape in Christus Jesus tot goeie werke wat God voorberei het, sodat ons daarin kan wandel. Mense, ons doen nie goeie werke om sy kind te word nie. Ek doen goeie werke, want goeie werke is 'n uitvloeisel van kind wees. Goeie werke is die dinge wat ek doen, omdat ek sy kind geword het. Hoor wat sê die Amplified, hy sê dit bietjie mooier, want hy brei nou bietjie uit, hy sê, for we are God's own handiwork, His workmanship, recreated in Christ Jesus, born anew, that we may do those good works which God predestined, planned beforehand for us, taking paths which He prepared ahead of time, that we should walk in them, living the good life which He prearranged and made ready for us to live. Hy sê, ja, dit is my so mooi, en dink bietjie daaraan as hy daaraan sê, wanneer jy dink aan jouself, as jy na jouself kyk in 'n spieël, dat jy sal sien, wat hy sê daar, as jy vir jouself kyk om te sê, kyk vir die ou wat daar vir jou terugkyk en sê, for you are God's own handiwork. His workmanship, recreated in Christ Jesus, born anew. The Passion Translation sê, we have become His poetry. Die Hebreëse woord wat gebruik word daar, wat hy sê, van ons is sy maaksel. Die woord daar so, nie in Hebreëus nie, in Grieks, beteken poetry. Dis 'n gedig. Hy sê, we have become His poetry, a recreated people that will fulfill the destiny He has given each of us. For we are joined to Jesus, the Anointed One. Even before we were born, God planned in advance our destiny and the good works we should do to fulfill it. Wanneer jy die goeie werke doen wat hy vir jou en vir my beplan het, is ek besig om my destiny te vervul.
Hy sê, you recreated in Christ Jesus. Hy het jou nie net kom bietjie panel beat en fix nie. Sien, partykeer gaan ons deur tref die lewe ons. En ons gaan deur swaar tye. Ons gaan deur pyn, noem dit wat jy wil vanoggend. Beleef issues. Ons beleef stryd. Ons kry seer en dit voel vir jou partykeer jy's gebreek, jy's in stukke. Weet wat het die Here gedoen? Hy het nie net die stukkies kom optel en jou weer net probeer patch nie. En partykeer kry ons so seer dat ons probeer self die stukkies optel. En weet wat se hartseer? Wanneer jy die stukkies probeer optel, dink bietjie daaraan, as jy 'n pragtige vaas het en jy laat val hom, dan breek hy in skerwe en na allerlei stukkies. Nou probeer jy die stukkies optel. En weet wat, nou probeer jy te mekaar gom. En as jy klaar is, dan sien jy, ek kort, seriously, 'n paar stukke. En wanneer jy self probeer dit te fix en probeer regmaak, dan sien jy partykeer, ek sit met 'n stukkie wat ek nie eens meer weet waar hy inpas nie, want ek probeer oralster dit inpas, maar ek kry hom nie ingepas nie. Because daar's ander stukkies weg. Ek sien wat Jesus doen. Wat die skrif sê is, hy sê, you are his workmanship, recreated in Christ. In Korintiërs 5 sê, jy's 'n nuwe skepping in Christus. Jy sien wat die Here doen is, hy herskep jou as mens. En terwyl ek dit sê, belangrik is vanoggend, wat is die self-talk, wat is die gedagtes wat deur jou kop hardloop wanneer jy dit hoor? Het dit regtig my oortuiging geword? Ek gaan nou meer daaroor uitbrei. En jy sien, hierdie volwassenheid word, die werke wat ek moet doen, alles wat die Here vir jou en vir my sê, wat hy van ons verwag, wat hy wil hê ons moet doen, verwag hy nie. Dis die kosbare ding van die Here, is dat jy dit nie in jou eie krag gaan doen nie. Hy sê jy is uit genade gered, maar hy het jou nie net gered uit genade, vir wie die skrifvers wat ons laasweek gepraat het, en ek lees hom met die Amplified, Titus 2 vers 11, hy sê, for the grace of God, his unmerited favor and blessing has come forward, appeared for the deliverance from sin and the eternal salvation for all mankind. Met ander woorde, hy sê, sy genade en sy reddende krag is beskikbaar vir alle mense. Vir almal. Maar dan sê hy, en vir die wat gered is, hy sê, it has trained us to reject and renounce all ungodliness, irreligion, and worldly passionate desires, to live discreet, temperate, self-controlled, upright, devout, spiritual whole lives in this present world. So met ander woorde, genade red jou, maar genade rus jou ook toe. It trains you, dit leer jou. En hy doen dit deur sy Gees. Nou luister mooi na hierdie stelling. Nou is daar op die bord. Gaan daar op die bord wees. Be and do what God told you to be and do. Not what you think you are and able to. You see what, if you think who you are and what you are able to, gaan jy in presumption wandel. Dis nie in geloof nie. Dis nie vanuit 'n oortuiging van wat jou identiteit is in Christus.
Hy sê, be and do what God told you to be and do. En die vraag vanoggend, 'n volwassenheid in Christus beteken, ek is en ek wandel vanuit wie ek regtig is in Christus. Dat daai volwassenheid van wat ek is in hom na vore sal kom. Ek hoop dit maak sin wat ek probeer sê. Sien, die Here sê vir ons wie en wat ons is. Maar elke keer wat ek sê, ja maar, en ek gee my verklaring oor wat ek dink ek is, dan raak ek, as ek die woord kan gebruik, disfunksioneel as kind van God. Want ek wandel nie in dit wat hy vir my gesê het ek is en wie ek is nie. En ek wil vanoggend bietjie daarby stil staan. En ek wil vanoggend praat oor 'n beginsel wat hulle noem the belief experience cycle. Ons gaan nou om toe kom, dankie Gerard, nog nie om opsit nie. The belief experience cycle. Die oortuiging en ervaring siklus. En dit speel 'n geweldige, groot impak in ons lewens. En ek gaan dit nou vertel, maar ek gaan net vir 'n kort videoklip. Baie van julle ken, het al gehoor van Mark Grungor. Hy het so 'n hele reeks video's oor die huwelik en verhoudings, maar hy praat in besonder mensbrein versus women's brein. Hoe mans en vrouens anders dink. Here we go. Number one, how to get a man to do what you want him to do. Number one, you need to ask him more than once. Asking a man to do something once is like never having asked him to do it at all. Why is that? Men are always in such a take mode. We're constantly take. We compete taking. We're in business taking. We're just take. We're just in this take mode. And all of a sudden, his wife will say to him, honey, will you do such and such for me? And his left brain says to his right brain, you hear something. His right brain goes, nope. Tick. It takes more than once to get through to the boy. Now, a lot of women, they think that, that their husband, they're holding out on him. That we are sitting there intentionally not doing what he asked us to do, just because we're full of hate. But I promise you, when you asked it, it went in one ear, spun around his nothing box, and shot out the other one. And he doesn't remember jack about what you said. Now, when I was first studying this, I thought, this can't possibly be true. This has got to be inaccurate, because I'm married to a woman who has no problem asking me more than once. She said, honey, will you do such and such for me? I go, no. Come on, sweetheart, do this for me. No. Come on. She's got the thing, she pats my cheeks. You're such a good husband. Do this thing for me. Okay, and then I do it. So when I was first reading this, they were saying women only like to ask one time. I thought that can't possibly be true. And I remember I was in a church in Green Bay, Wisconsin at the time. I was one of several pastors at a large church there. And I before service started, I thought, I'm going to ask some ladies, because this can't possibly be right. So I quick came up to a lady. I said, let me ask you a question. She said, yeah. I said, do you have a hard time getting your husband to do stuff for you? She goes, Pastor, you have no idea. She says, I asked that man to paint the ceiling. That was back in October. It's March. He doesn't do it. He walks in every day. Just, she's just getting mad telling me about it, okay? And I said, okay. I get it. But let me ask you a question. Because remember, I want to prove what I just been reading wrong. I said, let me ask you a question. How many times did you ask him to do it?
And she stared at me like a dog at a new dish. She said, once. I was stunned. I says, why wouldn't you ask him more than once? She says, I shouldn't have to. I said, you might want to try that. I got away from her. Went to another woman. I said, come here. And she says, what? I said, let me ask you a question. Do you have a hard time getting your husband to do stuff for you? She says, Pastor, you have no idea. She says, I will ask my husband, honey, put away the laundry, and I'll stick it right in the middle of the living room. And he didn't do it. He just walks over the top of it. He just walks around and it'll sit there for a month. And she asked me with all seriousness, she said, Pastor, can't men see laundry? I said, yeah, we can see it. Just doesn't mean a whole lot to us. You know. So she's just getting angry, just tell me about it. So I said, okay, yeah, I get it. But let me ask you a question. How many times did you ask him to do it? And that same startled look. Once. I was amazed. I said, once? Why wouldn't you ask more than once? I shouldn't have to. Time was running out, church was going to start, and I grabbed another lady real quick. I said, come here. She says, what? She says, do you have a hard time getting your husband to do stuff for you? She says, Pastor, you have no... Apparently I'm a complete idiot because I have no ideas. But, you have no idea. And she goes on to start living out the horrible transgressions of her idiot husband. And I asked the same question, okay. But how many times do you ask him to do it? Once. I said, why? Why wouldn't you ask more than once? She says, I shouldn't have to. Ladies, are you listening to me? You have to. Gelukkig gebeur dit nie in julle huise nie. My vrou kan daarvan getuig. As sy die huwelikslysie vir my gegee het, julle ken die huwelikslysie van huwelik dit hê, en dan ontdek jy as man sommer dadelik, jou tweede naam is eintlik ons. Kan ons hierdie doen? Kan ons dit doen? En dan besef jy, maar ek is die ons. En my vrou kan getuig. Sy hoef my net minstens 10 keer te vra. Ons verskil. En jy sien, en ek wil daarso met u deel, hierdie siklus wat ons beleef. En dalk net hierdie een stellingie, voor daai van veer. Zig Ziglar het 'n interessante stelling gemaak oor veer, oor vrees. Hy sê, fear has two meanings, forget everything and run, or face everything and rise. Jy kan kies. Nou as dit kom by hierdie stelling wat ek nou gemaak het van belief experience cycle, dan by daai siklus die volgende. Dit kan soos volg eenvoudig verduidelik word. Ons lewens is vol ervarings, en die ervarings wat ons deurgaan en beleef, lei tot oortuigings, beliefs. Die oortuigings, daai beliefs, lei weer tot expectations. Dit lei tot sekere verwagtings. Die verwagtings het 'n invloed en bepaal weer my gedrag, my optrede, my behavior. En my gedrag en my behavior maak weer dat ek weer iets experience, weer iets beleef. En ons het hierdie siklus wat hardloop.
En hierdie verwagtinge wat ons het, en hierdie goed wat ons beleef en deurgaan, sommige van dit kan positief wees, maar baie van dit is negatief. Soos daai ding van 'n vrou vra haar man om iets te doen. Maar nou het hy dit nie gedoen nie. Sy het hom gevra, en nou kom sit daar 'n oortuiging, 'n belief, dat hy dit nie wil doen nie. Dat hy dit nie gaan doen nie. Want uit ervaring uit, het sy hom al gevra om iets te doen, en hy het dit nie gedoen nie. Sy het hom gevra om iets anders te doen op 'n stadium, en sy het hom die een keer gevra, en hy het dit nie gedoen nie. So die oortuiging word nou, hy gaan dit nie doen nie, en hy sal dit nie doen nie. So die verwagting is, hy gaan dit nie doen nie. As ek hom gevra het, hy doen dit nie. En wat is die gedrag? Ek vra hom een keer, en dan los ek dit. En dan vra hy hom die een keer weer, en wat is die ervaring? Hy doen dit nie. So, elke keer wat ek daai siklus deurgaan, daai ervarings wat ek het, versterk my oortuiging en my belief. En soos hy sê, nou vra hy vir die vrouens, maar het jy hom meer as een keer gevra? Nee, hoekom moet ek? Want hoekom? Daar's 'n sekere oortuiging en 'n verwagting wat sy in haar binneste het. Dis nie dat hy dit wil doen nie. Want manne se koppe werk anderster. Jy vra my nou dit, maar my kop raak weer besig met 'n klomp ander goeters, dan dink ek nie weer daaraan nie. My vrou het die goed gesit op die yskas. Dit werk ook nie. Ek gaan nie yskas toe om boodskappe te lees nie. Ek gaan yskas toe want ek soek iets om te eet. My fokus is kos. Mans kan nie multitask nie. Hy's gefokus op wat hy gaan eet. Toe het my vrou mooi kom sit met my Desember. En sy het my 'n lang lysie gegee. En dan weer die volgende ding met lysies. Wanneer sy sien, jy doen nie goed, dan word daai lysie al hoe langer. Die goed raak vrugbaar, want dit teel aan. Maar, ek het dit gedoen. Wat ek by wil kom is, ek en jy het hierdie siklus van wat gebeur in ons lewens. As 'n verwagting en as 'n oortuiging, haal sommer eers daai rooi streep uit. Ons het hierdie verwagtings, hierdie oortuigings en dan ons verwagtings. En baie van hierdie goeters, my oortuigings word versterk deur die dinge wat ek beleef. Ek gaan julle praktiese dinge, ek het julle al baie keer dink ek het al 'n paar keer hierdie storie vertel, maar toe ek op skool was, hier in graad 8, in standaard 6, my dae, ek is in die koshuis, ek weet nie wanneer dit gebeur nie, ek kan nie onthou nie, en ek kan nie onthou wat 'n onderwyser dit is nie, maar ek onthou iets van 'n onderwyser het gesê, jy, de Klerkie, sal nooit wiskunde kan doen nie, jy sal nooit wiskunde deurkom nie. En ek dog toe, sy is die onderwyseres, sy weet waarvan sy praat. En dit plant iets. En daai ervaring skep iets in my binneste. Dalk is ek maar stupid. Die verwagting is, ek kan nie wiskunde eintlik doen nie. My gedrag is, ek luister nie eintlik in die klas nie. Doen nie eintlik huiswerk nie. En die ervaring is, ek het freaking baie pak gekry oor wiskunde.
Die toetse wat ek geskryf het, ek dryp dit. Die ervaring dat ek pak kry en ek dryp in wiskunde, bevestig die oortuiging, ek kan nie wiskunde doen nie. En daai siklus hou aan hardloop en dit word al hoe sterker en sterker en sterker. En teendeel, dit word kom so 'n plek dat toe ek van die koshuis af, ek kan dit nog sien, dan loop ek van die koshuis af, ons loop deur die afdak, al die pad skool toe, eetsaal toe, dan skool toe, terwyl ek loop dan na die skoolgebou toe. As jy aankom na die skool toe, die kantore en die goeders, die ingang van die gebou is daar en die kantore is daar, en dan dink ek, die klerkie, gaan reguit na die kantore toe, kry jou pak slaag en gaan dan klas toe. Lang storie kort. Ek is deur tot 'n matriek. Ek skryf my matriek finale eksamen en ek pluk matriek wiskunde. En daai tyd sonder matriek wiskunde het jy nie matriek nie. Ek herrie my vlak, ek onthou ietsie van, ek dink ek het hom geher. Toe pluk ek hom weer. Want daar's 'n oortuiging wat in my binneste sit. Ek is te stupid en te dom om wiskunde te doen. En jy weet wat in jy hartseer, daai oortuiging brei uit na ander fasette van jou lewe toe. Toe ek my ambag begin doen, te kan kwalifiseer en jou ambag klaar te maak, moet jy N2 hê, en ek was nie op 'n tegniese skool, toe moet ek nou N2 gaan doen, en toe ons het begin, toe sê hulle vir ons, jy kan N2 en N3 selfde tyd doen, so in die oggende doen ek N2, maandag aande doen ek N3 wiskunde klas, en my prentjie was, dis verwant aan jou ambag, so die wiskunde, gaan soos, ek weet nie wat noem hulle dit vandag, is dit die wielietjie wiskunde, die eenvoudige wiskunde. Ek het gedink, dis net addition, subtraction, multiplication en division, dis eenvoudig. Ek gaan haal my matriek handboek, die N3 handboek. Toe ek daai handboek kry, toe lyk dit soos my matriek handboek. Dis nie 'n dun boekie nie, dis net so dik ding. En ek dog, toe gee dit sommer terug, kry jou geld terug nou. In die eerste klas die aand, ek kan nog die ou se gesig sien, ek kan nie nou onthou sy naam is, dis 'n prof van die universiteit. En hy kom gee ons klas, kortrige oomie. En hy kom staan voor die klas, ons nie baie in die klas nie, en hy kyk vir ons, maar hy kyk vir ons elkeen in die klas. En hy sê, ek wil hê julle moet aan die begin van hierdie klas weet, verstaan, elke een van julle in hierdie klas gaan wiskunde deurkom. Jy gaan dit nie net deurkom nie, jy gaan goed doen. Want almal kan wiskunde doen en ek gaan dit vir julle bewys. Ja, maar hy oomie sê dit so met oortuiging. Ek weet nie, so tussen die vrees, die angs, die stres en al die goeders, toe val daar so 'n stukkie pennetjie, so 'n stukkie saadjie val. En ek dog toe al hierdie oomie is 'n professor, hy weet seker bietjie van wat hy praat. En die eerste aand, 7:00 tot 9:00 is die klas, ek onthou dit so duidelik. Toe hy klaar is met die klas daai aand, toe dink ek, Jesus, hierdie oomie, ek maak nogal uit wat hy gesê het vanaand. Ek verstaan dit. Ek het 'n ervaring, maar nie net daai ervaring, iets gebeur in my binneste. En iets verander in my belief, in my oortuiging. En toe dit begin verander die verwagting in my hart. Weet julle wat, ek het huis toe gegaan 9:00 in die aand en ek het begin huiswerk doen. En ek doen huiswerk. Toe ek die eerste toets skryf, toe kom ek die toets goed deur. En daai, want jy sien die oortuiging het 'n ander verwagting in my binneste begin skep. Die verwagting begin my gedrag te beïnvloed en dit verander my gedrag. En my gedragverandering bring 'n ander ervaring. En daai ander ervaring bevestig en versterk daai oortuiging. En die eindstorie is, toe ons matriek, toe ons daai N3 eindeksamen skryf, toe kry ek 'n onderskeiding vir wiskunde. En soos ek sê, daai oortuigings impakteer.
Nie net die wiskunde nie. Min weet ek, die impak wat dit gaan hê vir die pad wat vir my voorlê. Ek kon toe daai N3 wiskunde vat. My ma werk toe by Boys High in Potch. Ek het in Rhodesia matriek geskryf. Ons is die enigste skool in Rhodesia wat die Suid-Afrikaanse leerplan gehad het. En ek sê vir my ma, sy moet help. Sy ken nie, sy het contacts by die onderwys, die onderwysdepartemente goed. In elk geval, want ek besef toe, kan ek nie dalk hierdie wiskunde saam met my matriekvakke sit. My ma bel hulle, daai mense sê, nou jy weet, ek moet Bybelcollege toe gaan. Baie stadium was ek en Amanda getroud, ek weet ek het 'n roeping, ek moet Bybelcollege toe gaan. Maar ek het nie matriek nie, kan nie inskryf nie. Ek moet gaan studeer. Nou vra ek, nee, nou moet hulle help. My ma bel die onderwysdepartement. Die vrou sê vir my ma, mevrou, ek kan jou nie help nie. My ma sê asseblief, sy soebat hulle. Die vrou sê, man, die goed lê in die argief. Ek sal gaan kyk, ek beloof jou niks. Ek dink 'n dag of 2 dae later bel sy my ma. Sy sê, mevrou, jy gaan nie glo nie. Ek stap in die argief in. Die eerste hoop wat ek optel, jou seun se papier, se goeders, is op die boonste bo op die hoop. Ek bel die vrou. Ek sê vir haar wat my situasie is. Sy sê, ek kom jou sien. Sy sê, man, ek sê, hoorie, ek kom jou sien. Ry Pretoria toe, ek en Amanda gaan so toe, ek kry hom en ek stap in by die vrou se kantoor en ek loop by haar in. En toe ek inloop, toe sê ek wie ek is. Sy staan op daai tafel. Ek onthou nog, ek sien die tafel. Kan haar nie. Sy vat so 'n breinkoffert, sy saai hom so op die tafel. Sy sê, "Vat dit en loop." Ek sê, "Mamma, ek moet nog met jou praat." Sy sê, "Vat net die ding en loop." Vat die ding en toe ek hom oopmaak. Matrieksertifikaat. En die Here begin goeders op te lyn. En jy sien, ek maak skool klaar met die ervarings wat ek gehad het van wiskunde. Nie net met 'n gedagte van, ek kan nie wiskunde doen nie. Ek sit met 'n oortuiging, ek is akademies stupid. Intellektueel dom. My eie pa het vir my gesê, my pa is dood in matriek, voordat ek matriek geskryf het. My eie pa het vir my gesê, jy gaan nie studeer nie, jy gaan 'n ambag doen. Weer 'n keer, ervaring versterk net die oortuiging, ek is stupid, is dom. Ek moet nie iets doen akademies nie. Vir 4 jaar hardloop ek vir die Here weg, om nie bediening toe te gaan nie. Begin 'n besigheid en goed. En die Here praat en ek weet die Here sê bediening toe. Dan sê ek vir die Here, Here, wat wil U maak met 'n grease monkey in die bediening? Los my uit. Nog 'n hele verhaal op sy eie. En ek gaan. Kry toelating en ek gaan swat. Hierdie mense, hulle gooi ons toe na die eerste 2 weke by daai college met Grieks en Hebreëus. En weet jy hoekom sê hulle 'n ding is Grieks? Want dit is Grieks. Dit was my hel om te studeer. Ek was vir jare ambagsman. Ek het pyne gekry in my hand van met 'n pen skryf. Ek is gewoond aan skroewedraaiers en spanners. Boutjies en moere, skroewe. Om 'n pen te vat en heeldag te skryf. Ek het krampe gekry in my hande en vingers. Iets verskriklik. Ek moes leer. Ek maak sulke visitekaartjies. Met die Griekse woord voorop en die Engels en Afrikaans agterop. Die Hebreëse woorde voorop, dit die ander goed agterop. As ons ry met die kar, dan flash Amanda vir my kaartjies. Kaartjies, né? Sy flash kaartjies. Ek hoop vir ander flashes, maar ek kry kaartjies. Sy flash kaartjies. Dan sê ek die Griekse woord en dan gee ek die vertaling of wat jy dit ook al noem, dan kyk Amanda agter op die kaartjie en sy sê nee. Dan gaan ons so. Want die Here het iets in my oortuiging, in my belief verander.
Ek maak my swattings klaar. Ek's tussen die top studente in die klas. Ek dink om my bietjie nederig te hou, mis ek, hulle het 'n goue sertifikaat gesê, was eintlik jy kom jou studies. Ek mis dit met 'n paar persent. Iemand sê vir my, hoekom vra jy nie vir 'n hermerk nie? Ek sê, "Chom, ek is dankbaar ek is hier." Maar jy sien, toe die Here die oortuiging verander, impakteer dit soveel ander dinge in my lewe. Ek en jy gaan deur hierdie siklus en jy sien om hierdie siklus te breek, die negatiewe verkeerde siklus in jou lewe te breek, nou net daai rooi streepie gooi. Moet jy iets breek in die siklus en jy breek hom tussen die oortuiging en die verwagting. Wie sien as dit kom, dat ek 'n lang pad gevat om te kom by jou identiteit in Christus. Wat's die oortuiging wat in jou hart lê vanoggend? Ek het laasweek bietjie gepraat van, laasweek die wit kleed gehad oor Okkie. Okkie het amper, hy het so 3 kilogram verloor. Ek het al gesê, as die preek begin, sit die wit kleed in die asbliksak aan. Hy sit so sommer van die begin van die diens af met die asbliksakke nie. Maar jy sien elke keer wat die Here vir my en jou skrif en woord gee, en hy sê vir my in die woord, en ek begin ander goedjies by te voeg, dan verander ek die impak en die waarde daarvan. Jy sien daar's in die Hebreëus, en ek wil klaarmaak met dit, ek het nou te lank gepraat, te lang storie vertel, ek was nie van plan om die storie so lank uit te rek nie. Maar daar's in die Hebreëus, is daar 'n besondere woord. Daar's verskillende woorde vir sonde in die Ou Testament. En ek gaan nie nou Hebreëus klas gee en al die woorde ingaan, maar een van die woorde is iniquity, ongeregtigheid. En daai woordjie iniquity in Hebreëus, die Hebreëse woord is, iniquity is avon. En hulle sê avon kom voor oor die 200 keer in die Ou Testament. Die wortelwoord van avon is ava. En ava beteken to be crooked or to be twisted. Ander verklaring sê to be bent. En dan sê iniquity represents a distortion of what is right and just. So daai woordjie iniquity beteken 'n distortion, hou verwant en deel van dit is 'n distortion of what is right and what is just. So wanneer die Here in sy woord en deur die skrif met jou praat en hy sê, dis wie jy is, dis wat jy is, nou dat jy 'n nuwe skepping in Christus is. Sodra ek en jy ons gedagtes daar begin bysit, gaan ek in iniquity. I'm starting to bring a distortion of what is right and what is just. Sodra ek begin sit met, meneer, ek is minderwaardig, ek is nie goed genoeg, ek verdien nie die goed wat die Here vir my sê. Gaan jy in terug? Een slide terug, dankie, daar by die. Jy sien, want as gevolg van ervarings wat ek gehad het en oortuigings wat in my lewe ingekom het, het ek sekere verwagtings. En nou kom die Here en hy sê, dis wie jy is, maar is nog nie totale oortuiging by my, maar my verwagting is, ek gaan nie instap in dit wat die Here vir my het nie. Want, ek sit nog met daai oortuiging van, maar ek is nie goed genoeg nie, ek verdien dit nie. Ek sit met al daai goeders van minderwaardigheid. En daai goeders is 'n distortion van what is just and what is right. Van wat hy sê. Want jy sien, jy's nou 'n nuwe skepping. Be what he says you are. Sorry, Walter. Is jy okay? Is jy alright, Abud? Okay, if you don't like the people, don't break this stuff. Jy seker is alright? Okay,
Sorry Walter, hoor. Maar jy sien, party ouens moet regtig wakker skrik. Die Here praat regtig met jou. Sorry hoor. Dit is profeties dalk vir mense wat hier sit. Maar in elk geval, nou daai Avon, Shane Willard het 'n besondere ding wat hy sê oor Avon. Oor daai woordjie, dankie. Jy sien, want ons moet dit breek tussen die oortuiging en die verwagting. Nou, deel van hierdie ding, daai woordjie Avon, wat ek net wil sê is, oorspronklik was die Hebreëus hieroglife, dit was prentjiewoorde. Nou Avon was 3 prentjies. 'n oog, 'n vishoek en 'n klomp visies. En wat iniquity, ongeregtigheid in Hebreëus beteken het, Avon het beteken whatever the eye hooks onto multiplies. Wil weer sê, die hieroglife prentjie van die oorspronklike Hebreëus, van Avon, van iniquity, whatever the eye hooks onto multiplies. So met ander woorde, whatever jy op fokus, vermenigvuldig en word meer in jou lewe. Terug weer na daai ander vorige ene toe. Die siklus wat ek hoor van oortuig is, my beliefs influence my expectations. Whatever your eye hooks onto will multiply. En in daai siklus, dan sien jy hoe maklik kom leuns van die vyand in jou lewe in. Ek gaan afsluit. Ons gaan volgende week 'n bietjie meer daaroor praat en ek het gesê ons gaan meer beweeg na prakties toe. Hoe gaan ek hierdie goed uitsort? So die vraag is, hoe kan ek hierdie siklus, hierdie bose kringloop breek? Jy breek die kringloop tussen daai goed. Ek moet gaan kyk na wat ek beleef het, wat ek ervaar het, wat's my oortuigings, wat's my verwagtings. Wat sê die Here vanoggend? En jy sien, die eenvoudige vraag wat jy moet vra is, wie het dit vir jou gesê? Wie sê vir jou, jy's minderwaardig? Wie sê vir jou, jy verdien dit nie? Wie sê vir jou, jy's nie goed genoeg nie? Ek sluit af met hierdie. Psalm 119 vers 133 sê, in die Engelse vertaling sê, in die Amplified, hy sê, establish my steps and direct them by means of your word. Let not any iniquity have dominion over me. Let not what my eye has hooked onto and multiplied have dominion over me. Hy sê, establish my steps and direct them by means of your word. Here, u woord is die waarheid. Waarheid gaan my vrymaak. En daarom wil ek jy uitdaag om te gaan sit in hierdie week bietjie en te gaan kyk. Psalm 139 vers 23 wat hy sê, deurgrond my o God en ken my hart, toets my en ken my gedagtes en kyk of daar by my 'n weg is van smart en lei my op die ewige weg. Deursoek my, deurgrond my, Here, laat die lig deur my denke. Hoor wat sê in die Engels vertaling, die Amplified sê, search me thoroughly,
O God, and know my heart. Try me and know my thoughts, and see if there is any wicked or hurtful way in me, and lead me in a way everlasting. Search me, O Lord. Here, Heilige Gees, hardloop soos met 'n searchlight deur my gedagtes en toets en kyk, is daar by my goed wat ek toegelaat het? And lead me in the way everlasting. Lei my op die ewige weg. Sien sy woord bring vryheid. Sy gees in jou gaan vryheid bring. Die Here wil jou nie net panelbeat nie. Hy wil jou herskep, hy wil jou nuut maak. En hy wil my en jou denke vernuwe. En jy sien, om in die volheid van dit in te stap, moet ek begin by ook, wie is ek in hom? Gaan ontdek weer, lees weer, skryf neer die teksversies, wie jy is in Christus. Ek hoop het maak sin wat ek gesê het vanoggend. Sorry as ek so lank gepraat het. Vader, ek bid vanoggend. Soos Dawid uitgeroep het, wil ek uitroep vir elkeen van ons. Deurgrond my, o God, en ken my hart. Toets my, ken my gedagtes. En kyk of daar by my 'n weg is van smart. En lei my in die ewige weg. Here, kom deursoek ons denke. Ervarings wat ons al gehad het. Here, dat U daardie ervaring sal deurkom, deursoek en daarna kyk. En Here, my belewennisse en ervarings bepaal nie wie ek is nie. U bepaal wie ek is. En ek bid vanoggend, Here, dat U waarheid, die waarheid van U woord, ons sal kom vrymaak. Dat dit verkeerde oortuigings in ons binneste sal kom breek, bid ek in Jesus naam. En ek bid, Here, in hierdie week, wanneer ons stil word, dat ons die stem sal hoor, dat ons die Gees in ons sal hoor, wat vir ons sê, dis wie jy is, dis wat jy is. Neem ons op 'n ontdekkingsreis, Here, om te hoor en te sien wat ons is. En breek verkeerde oortuigings in ons harte. Breek verkeerde beliefs. En dat ons nuwe dinge sal kan verwag. En anders sal optree. En dat ons anderster dinge sal beleef. Bid ek in Jesus naam volgens. En ek dank U daarvoor. Dankie dat U met ons bemoeienis maak. Dankie dat U met ons op pad stap. Dankie dat U die Gees gestuur het as 'n helper vir ons. En ek dank U daarvoor volgens. Amen en amen.